Hallo Mezo, het jou ooit die vraag gevra? Wie is ek? Wat doen ek hier? Hoe moet ek optree? Wat moet ek doen? Help my net, wie is ek? Wat is my purpose? Dit is toch een van die belangrijkste vrae en goed waar jy kan wonder. Want dan kan jy iets ontdek. Daar is een soeke binnen in elk een van ons. Iets wat vir ons sê, jy moet uitfigure wie jy is. Ons soek na wie ons is in ons vriendekringe. Ons hoop dat ons social media following dalk vir ons een bietjie van betekenis kan gee in ons lewe. Ons het haters meeste van die tyd. Soms kyk ons na ons prestaties op akademiese gebied, op sportgebied, om vir ons te help uitfigure wie ons is. Ons image is baie keer iets waarop ons bargain, of ons te wys wie ons is. Die skoene wat ons dra, die klere wat ons aantrek, die manier hoe ons praat. Ons probeer sin vind in al hierdie goed. Maar jy is meer as jou vriende, jou prestaties en jou image. Al daai goed sê nog nie vir jou wie jy is nie. Dit bring net nie vir jou bevrediging, net jy dit al gevoel. Dit is asof jy aanhou soek, jy wonder steeds wie is jy. Dit is so maklik om in hierdie soeke en in hierdie stryd na wie jy is, jouself met ander te begin vergelyk. En dan kom hierdie oor jou pad, jy voel net nie goed genoeg nie. Elkeen van ons leef met hierdie soeke saam, en soms ook met daai gevoel van ek is nie goed genoeg nie. Wat as die soeke in jou na God is? As jy 'n tiener is, as jy besig om te ontdek wie jy is, wat jy kan doen, jy is besig om jou identiteit te vestig en te ontdek, en dit is belangrik op jou reis om dit saam met God te deel, om te kon ontdek in jou story saam met God, wie jy is en wie sin jy is. In ons skrifgedeelte vandag in Matteus 3 vers 16 en 17 lees ons die volgende. As soon as Jesus was baptized, he went up out of the water. And at that moment, heaven was opened and he saw the Spirit of God descending on him like a dove, aligning on him. And a voice from heaven said, this is my son whom I love, with him I am well pleased. Jesus word op die dag wat hy gedoop is, in hierdie skrifgedeelte herinner wie hy is. Sy identiteit word konfestig. Hy hoor by God. God se stem sê vir hom, you are my son and I love you. God kom herinner hom wie hy is, sodat hy die challenges wat voor lê kan face. En dat hy sal onthou dat hy God se seun is. God kom sê ook in hierdie oomblik vandag vir jou, deur hierdie skrif, ek kom herinner jou, jy is my kind, jy is geliefd, ek is lief vir jou, en dat jy deur hierdie lewe kan gaan met al die ups en downs, en dat jy verseker kan weet dat jy geliefd is deur God. Hierdie twee waarhede is vandag vir jou, en jy kan dit in jou hart vasmaak. God is lief vir jou. Hy wil tyd saam met jou spandeer. Hy gee om vir jou. En hierdie liefde vorm 'n belangrike deel van jou identiteit. Jy is loved. Jy is Godsin. Die tweede ding. Jy is deel van Godse familie. Jy dra die merk van Godse liefde op jou. Niks en niemand kan jou skei van Godse liefde nie. Daar is so baie stemme wat vir jou dalk wil sê wie jy is, waar jy in staat is. Maar hier is die bottom line. Jy is Godsin. En hy het jou oneindig lief en hy nooi jou om gedurende hierdie week twee goed te beoefen, om jou te herinner, om te ontdek wie jy is. Skryf hierdie genade gebed op 'n papiertjie en sit hom in 'n plek waar jy hom gereeld kan sien. Elke keer wanneer jy hom sien, bid dan hierdie gebed, Here, help my om te ontdek wie ek regtig is. Elke keer as jy vir jouself in die spieël kyk, sê hardop vir jouself, God leef in my, en hy is lief vir my. Of as jy Engels is, you are someone in whom God dwells and delights. Mag jy deur die week ervaar hoe jy groei in jou ontdekking van wie jy is en wie sin jy is. So hier is jou uitnodiging, Mezo. Hier is jou challenge vir die week. Ek wil jou nooi om gedurende hierdie week twee goed te oefen. Om jou te herinner om te en jou te help ontdek wie jy is.
Skryf 'n genadegebed op 'n papiertjie neer, hierdie genadegebed, en sit hom in jou sak of in 'n plek waar jy hom gereeld kan sien, en elke keer wanneer jy hom sien, dan bid jy hierdie gebed totdat in jou hart gaan vassteek. En die gebed is: Here, help my om te ontdek wie ek regtig is. Die tweede ding, elke keer as jy vir jouself in die spieël kyk, sê hardop vir jouself: God leef in my en is lief vir my. Mag jy deur hierdie week ervaar hoe jy groei in jou ontdekking van wie jy is en wie sin jy is. Onthou, as jy op enige tyd met 'n messeleier wil gesels, WhatsApp ons, DM ons op Insta, DM ons op Facebook. Ons chat graag en ons drink ook graag koffie.